Goeiedag, liewe broer en suster. Dit is 'n baie groot voorreg om op hierdie manier ook saam met julle te wees. Kom ons word 'n oomblik stil voor die Here. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. U is die een wat is en wat was en wat kom. U is die Almagtige. En ons is hier om U te aanbid. Amen. Broer, suster, mag genade en vrede vir jou vermeerder word deur die kennis van God en van ons Here Jesus Christus. Broer en suster, ons lees vanoggend saam uit 1 Samuel hoofstuk 17. En ek gaan net 'n paar verse daaruit lees, want dit is eintlik 'n lang stuk en die paar verse is al klaar 'n klomp. En as jy daar by 1 Samuel 17 oopmaak, kan jy sien dat dit 'n bekende legende is van Dawid en Goliath se verhaal. Met die Bybel so vir ons oop, kom ons nader in die gebed tot die Here. Here, baie dankie dat ons na U toe kan kom. Dat ons weet U die een is wat altyd teenwoordig is. En dan erken ons vanmôre dat dit baie keer gebeur dat dit vir ons voel of U baie ver is. Of U nie so naby aan ons is nie. Maar dankie Here dat wanneer ons daardie ervaring het, ons kort die bevestiging kry dat U nog altyd daar was. Dat ons baie keer maar net vir U misgekyk het en nie mooi gesien het nie. En daarom vra ons as ons vanmôre lees uit die Bybel uit, dat dit ons sal help om iets raak te sien van wie ons is, maar bo alles om iets raak te sien van wie U is, van wat U doen en hoe U dit nog altyd gedoen het. Ons is afhanklik van U om U woord te hoor. En vra U Here, maak ons harte en ons gemoed oop, dat ons U sal hoor verby die mens, die woorde van mense. Amen. Broer en suster, die verhaal van Goliath is vir ons allemaal bekend. Ek onthou dat toe ek huisbesoek gedoen het, baie keer dan vra ek vir die kindertjies in die huise, watter storie is vir jou die mooiste? En al die seentjies het omtrent gesê die verhaal van Dawid en Goliath. En ek kan dink as jy 'n klein seentjie is, dat dit nogal 'n aangrypende verhaal is. Vooral as jy dink, ek is klein en jy kan dink, hoe kan ek die boelies hanteer en wat kan ek alles met die boelies aanvang? As ek net dink in die verhaal van Dawid en Goliath. Wanneer 'n mens hierdie verhaal in 1 Samuel lees, dan is dit nie 'n verhaal wat so maklik is om iets van te maak nie. Want hierdie verhaal is baie vreemd. As ons na die geskiedenis van hierdie verhaal kyk, dan kom dit eintlik 'n ver pad. En soos ons om vandag in ons Bybel het, kom ons agter dat die skrywer van 1 Samuel, een van 2 Samuel, iets in gedagte gehad het met hoe hierdie verhaal vir ons vertel word. As 'n mens hoofstuk 16 lees, dan kom die mense agter dat in hoofstuk 16 Dawid al by Goliath bekend is. Hy het trouwens al vir hom op die lier gespeel en hy het sy wapendraer geword. Saul het groot vertroue in Dawid. En hulle kent mekaar al. As 'n mens in hoofstuk 18 lees, dan kom 'n mens agter dat die verhaal eintlik van hoofstuk 16 na hoofstuk 18 eintlik soemloos amper kon aangaan. Jonathan wat vir Dawid lief word daar in sy pa se huis. Die verhouding tussen Dawid en Jonathan. En 'n mens kom agter dat die verhaal eintlik amper nie hierdie hoofstuk 17 nodig het. Die vertelling van Goliath nie. Wat vir mense probleme skep is as jy hoofstuk 16 gelees het waar Dawid en Saul mekaar al ken, dan kom jy hier agter nou vra Saul dadelik, wie is hierdie man? Wie is hierdie jong seun? Hy vra uit, hy ken hom nie. En dit skep nogal vir ons probleme. Behalwe as 'n mens verstaan en vir jouself begin vra hoekom het die skrywer dit so geskryf? Daar's nog natuurlik 'n ander probleem met hierdie verhaal. En daarom gaan ek ons skriflesing begin uit 2 Samuel 21 vers 19. Daar word vertel
In die begin hoe Dawid oud geword en hoe nie meer kon veg nie, het moeg geword. Nee, ons het vir hom gesê, bly asseblief eerder by die huis, anders gaan jy doodgaan. En dan word daar beskrywe hoe daar met 'n klomp groot ouens beklei word, met reuse. En dan lees ons in vers 19 van 2 Samuel 21, hierdie interessante beskrywing. En ek lees dit vir julle. Toe daar weer 'n geveg was met die Filistyne in Gob, het Elganan, seun van Jare Oregim, uit Bethlehem, Goliat uit Gat verslaan. Die skag van sy vegspies was soos die dwarsbalk van 'n weefraam. En as 'n mens nou hierdie stukkie lees, dan wonder 'n mens nou, wie was nou die ou wat vir Goliat doodgemaak het? Was dit Dawid of was dit hierdie Elganan gewees? Die plek waar die geveg plaasvind is dieselfde plek. En 'n mens wonder, wat gebeur in hoofstuk 17? En soos ons aangaan, sal dit hopelik vir ons duidelik word. Hoofstuk 17 begin met Goliat, die groot kryger. Daar word vertel hoe groot hy is. En daar is ook nogal paar verskille in die tekste wat ons het. Party tekste sê hy was so 2 meter lank, en ander tekste maak hom 3 meter lank. Nou, as jy in daardie tyd 2 meter lank was, was jy al klaar baie groter as die gewone ouens wat in daardie tyd geleef het, wat omtrent so, die langstes van hulle was omtrent so 1,5 meter lank gewees. So jy was al klaar baie groot as jy 2 meter lank was. 2 meter of 3 meter? Ons weet nie. Maar die verhaal begin met hierdie groot kryger, met 'n geweldige wapenrusting, wat soveel weeg, en wat vrees en bewing in die Israeliete se kamp veroorsaak. Ons ken hoe hy hulle uitdaag, en hulle sê, stuur julle sterkste man, dat ek hom kan verslaan, en dan word julle ontslawe. En dan word daar beskryf hoe Saul en sy manskap eintlik verskriklik bang is. Nou kom maar 'n wending in die verhaal, van Dawid, wat vir ons beskryf word, is weer die skaapwagter, wat besig is met die skape, en dan stuur sy pa om vir sy broers wat in die oorlog is, sy 3 oudste broers, om vir hulle kos te vat, en hy word die kosdraer, die klein, niks beduidende oukie, waarvan ons ook maar gehoor het, in sy salvingsverhaal, waar hy eindelijk amper vergeet is dier die ander. Hier is hy net die een, wat die kos na die slagveld moet bring. En as hy by die slagveld aankom, dan hoor hy hierdie gerugte van hierdie Filistyn. Bouende sien hy hoe hierdie Filistyn optree. En dan begin hy vra onder die manne nou, wat gaan hy aan en wat sê die koning hiervan? En dan hoor hy dat die koning sê, die man wat hier optree en wat vir Goliat verslaan, hy sal die koning se dogter kry. Klink amper soos al die veeverhale wat ons nou luister, ne? Hy sal die koning se dogter kry en sy familie sal kwytgeskeld word van belasting en hy sal eintlik baie ryk word. En dan lees ek vir ons uit 1 Samuel 17 van vers 26 af en met so 'n paar onderbrekings 'n klompie verse. Dawid praat nou met die mense en hy sê, Dawid vra toe vir die manne wat by hom staan, wat sal gedoen word vir die man wat hierdie Filistyn verslaan en die bespotting van Israel laat wyk? Want wie is hierdie onbesnede Filistyn nogal, dat hy 'n bespotting maak van die gevegslinies van die lewende God? Die manskappe het hom met dieselfde woorde geantwoord. Dit is wat gedoen sal word vir die man wat hom verslaan. Sy oudste broer Eliab het gehoor toe hy met die manne praat. Eliab het hom vir Dawid vererg en gesê, waarom het jy hierheen afgekom? En by wie het jy daardie klompie kleinvee in die woestyn agtergelaat? Ek ken jou verwaandheid en die boosheid van jou hart. Ja, dit is met die doel om die geveg te sien, dat jy hierheen afgekom het. En Dawid het geantwoord, wat het ek nou gedoen? Is nie man net 'n vraag nie? En dan sien ons hoe koning Saul hoor van Dawid en sê, stuur hom na my toe, ek wil met hom praat. En dan kom Dawid en hy sê, hy sal teen die Filistyn veg. En dan sê Saul vir hom, ja, maar jy kan nie, want jy is 'n seun en jy is nie 'n soldaat nie en hierdie ou is bedrewe in die vegkuns.
En dan in vers 34 antwoord Dawid hom so prachtig en Dawid sê vir hom, toe sê Dawid vir Saul, die dienaar het nog altyd vir sy vader die kleinvee opgepas. Wanneer daar een leeuw of een beer kom en een lam uit die trop wegdra, gaan ek uit achter hom aan, slaan hom plat en ruk die lam uit sy bek. As hy opstaan in my aanval, gryp ek hom aan sy kaak, slaan hom plat en maak hom dood. Dit klink baie na groot praat, ne? Maar hoor, hoe gaan hy aan? Die dienaar het al een leeuw en selfs ook een beer doodgeslaan. Met hierdie onbesnede Filistyn sal dit net soos met een van hulle gaan, omdat hy bespotting maak van die gevegslinies van die lewende God. En nou baie belangrik, die Here wat my gered het uit die klou van 'n leeu en uit die klou van 'n beer, het Dawid gesê, dit is hy wat my sal red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir Dawid, gaan en mag die Here met jou wees. En dan sien ons 'n amper komiese ding hoe Dawid die bronsharnas probeer aantrek wat Saul vir hom gee en die swaard en al die goed en dit is te swaar, hy kan omtrent nie beweeg nie. En dan trek hy dit uit en hy sê ek het nie met dit geoefen nie. En dan lees ons in vers 40. Hy het sy staf in sy hand geneem, vir hom 5 gladde klippe in die spruit uitgesoek, en dit in die skaapwagtersak wat hy gehad het, in die kantsak gesit. Met sy slingervel in sy hand het hy die Filistyn genader. Die Filistyn het al hoe nader aan Dawid gekom, met voor hom die man wat die groot skuld dra. Toe die Filistyn mooi kyk en Dawid sien, het hy hom geminag, want hy was nog maar 'n seun, rooierig en met 'n mooi voorkoms. Die Filistyn sê toe vir Dawid, is ek 'n hond dat jy met stokke na my toe kom? En die Filistyn het Dawid vervloek by sy gode. Verder sê die Filistyn vir Dawid, kom na my toe, sodat ek jou vleis vir die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee. Maar Dawid het vir die Filistyn gesê, jy kom na my toe met 'n swaard en met 'n vegspiets en met 'n krom swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, Heerser oor alle magte, die God van die gevegslinies van Israel, van wie jy 'n bespotting maak. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer en ek sal jou verslaan en jou kop afkap. Ek sal die lyke van die Filistyne se leer vandag nog aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele strydmag moet erken dat dit nie deur die swaard en vegspies is wat die Here verlos nie. Ja, die oorlog behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee. Toe die Filistyn gereed maak en al nader kom om Dawid tegemoet te loop, het Dawid die Filistyn vinnig tegemoet gehardloop in die rigting van die gevegslinie. Dawid het sy hand in die sak gesteek en 'n klip daar uitgeneem, met die slingervel gegooi en die Filistyn op sy voorkop getref. Die klip het sy voorkop binne gedring en hy het op die grond op sy gesig geval. Dawid het die oorhand gekry oor die Filistyn met 'n slingervel en 'n klip. Hy het die Filistyn verslaan en hom doodgemaak, al was daar nie 'n swaard in Dawid se hand nie. Dawid hardloop toe en gaan staan by die Filistyn, vat sy swaard vas, trek dit uit die skede. Hy het hom die doodslag toegedien deur sy kop met die swaard af te kap. Toe die Filistyne sien dat hulle held dood is, het hulle gevlug. Die manne van Israel en Juda het opgespring. Die oorlogskreet aangehef en die Filistyne agtervolg tot by die ingang van Gat en tot by die poorte van Ekron. Die gesneuweldes van die Filistyne het op die pad na Saariam en tot by Gat en Ekron gelê. Daarna het die Israeliete teruggekeer van die hakkejag op die Filistyne en hulle kampe geplunder. Dawid het die kop van die Filistyn geneem en dit na Jerusalem gebring. Die Filistynse wapens het hy in sy eie tent neergesit. Verhaal wat ons ken, 'n aangrypende verhaal, maar toch met die lees
is daar 'n klomp goed wat ons opmerk. Ek het al so 'n bietjie vooraf verwys na die probleme wat ons met die teks het. Hoekom skryf die skrywer hierdie verhaal? Hoekom vertel hy dit? Kom ons dink bietjie aan die eerste hoorders. Die eerste hoorders wat die verhaal hoor in die teks soos ons hom nou het, is mense wat net teruggekom het uit die ballingskap. Mense wat besef het dat Israel nie die sterkste volk in die wêreld is nie. Mense wat weet hoe swak hulle in die vyand se oë is en hoe swak hulle in werklikheid is. Hulle is tot min in staat. En hierdie mense moet weer die verhaal van God hoor. En om hierdie verhaal te vertel, vat die skrywer van 1 Samuel en 2 Samuel terug na die geskiedenis toe. En in hierdie geskiedenis het hulle hierdie groot held, Dawid, die een wat bo almal uittroon as die beste koning, die een wat die geweldige goed gedoen het, die een wat die skrywer van 1 Samuel, soos hy dit skryf, die legitieme opvolger is, die koning wat God wil hê, die een wat doen vir die volk wat God wil hê. En dis die prentjie wat van Dawid geskilder word en wat die meeste mense in hulle koppe het. En wanneer hulle hierdie verhale hoor, dan kan dit hulle laat voel, maar ons het nie meer 'n Dawid nie. Ons sit sonder 'n koning. Ons sit in die vernietigde Jerusalem, wat ons van vooraf moet opbou. En dan kom die diep vraag, waar is God? En wat het hy hiermee te doen? En saam met die vraag, waar is God, is die vraag eintlik, sal die Here nie weer vir ons 'n groot en sterk man stuur, soos Dawid nie? 'N held, wat ons uit ons probleme sal red nie. En om hierdie vraag te beantwoord, sit die skrywer die legende van 1 Samuel 17 in. Vat hy die mense terug om te laat besef, maar die Dawid wat julle so groot in julle koppe maak, is eintlik maar 'n klein seentjie gewees. Iemand wat 'n bespotting op die slagveld was. Iemand wat deur sy broer sleg gesê kan word en kan sê, man, jy's 'n klein twak en jy mors tyd. En jy kry amper daai gesprek tussen broer, se ouer broer en 'n jonge broer, ek ken dit. Wat die jonge broer partykeer moet sê, maar wat het ek verkeerd gedoen? Ek het net 'n vraag gevra. Die groot broer wat hom afkom. En dis hierdie Dawid wat die skrywer wil hê dat in hierdie verhaal die mense hom moet raak sien. Die een wat later oor legendes gemaak word. Die een waaraan later oorwinnings toegeskryf word wat nie eens syne was nie. Die een wat groter as die lewe word. Figuur larger than life. Maar hier bring hy ons terug na die klein seentjie wat eintlik deur die groot Filistyn bespot word. En hy wil hê dat die Israeliete wat dit die eerste keer hoor hierdie verhaal soos dit nou na ons toe gekom het, dat hulle dit weer moet raak sien. En dat hulle moet raak sien dat die koning nie hoef groot te wees om 'n leier te wees nie. Dat God nie eers 'n groot koning en 'n sterk man soos Goliat nodig het nie. Dat God die een is wat met gewone mense in die wêreld ingaan. Onder hierdie gedagte lê 'n baie diep stuk teologie. En die teologie is wat ons al in Genesis kry in die skepingsverhaal. In die skepingsverhaal van Genesis word daar vir ons vertel dat God die mens maak as sy beeld. Die groot God wat alles skep, kies om in hierdie wêreld te werk en in hierdie wêreld betrokke te wees deur mense. Mense doen wat God wil hê. Mense bring God se plan tot volvoering. God word deur sy beeld, deur mense teenwoordig. Dis een van die groot redes hoekom daar in Israel 'n verbod was daarop om 'n beeld van God te maak.
Jy het nie nodig gehad om soos die Filistyne die een of ander beeld van 'n god uit klip uit te kap nie. Jy kom maar net rondom jou kyk en kon sien hoe God deur die mense rondom jou besig is om te werk. En dan speel hierdie verhaal hom af. Dan vertel hierdie verhaal ons van 'n klein mensie. Klein mensie wat omgekrap word as hy op die slagveld kom en sien almal bewe vir die groot Filistyn, die groot reus, die boelie wat rondloop. Waarvoor almal bang is. En hy is onthuts. En hy is omgekrap daaroor. En hy sê, dit kan nie so wees nie. Hier moet iets gedoen word. En dan besluit hy om iets te doen. En hy kan iets gaan doen, omdat hy 'n verhouding met God het. Omdat hy geskiedenis met God het, omdat hy 'n pad met God geloop het. En omdat hy uit hierdie pad uit weet hoe God is. Daarom kan hy vir Saul sê, ek sal hierdie Filistyn tegemoet loop, sonder hierdie verskriklike harnas en swaard en kopskerm en skild, wat my eintlik maar net komieklik laat lyk. Ek sal my skaapwagterstok vat en ek sal my slingervaal vat en ek sal na hom toe gaan, want ek weet dit is waarmee ek die leeu en die beer doodgemaak het. En ek weet, as ek dit sê, is dit nie groot praat nie, want die Here wat my gehelp het teen 'n leeu en teen 'n beer, hy is die Here wat my gaan help teen hierdie Filistyn. Maar dan ken ons die storie. Een Filistyn wat op sy eie grootheid staat maak, wat vir Dawid wil bang maak voor die geveg. Dawid wat kan sê, ek weet dat jy in jou eie grootheid nie groter is as die Here wat ek dien nie. En daarmee gaan hy hom tegemoet. En dan loop die geveg af, eintlik amper baie ondramaties. Een klip uit 'n slingervel dat die reus val. En as sy kop afgekap word met sy eie swaard, dan word daar gesê, God het nie oorwin deur die swaard nie. God het nie die swaard nodig nie. Hy is nie afhanklik van die grootes en die sterkes nie. Hy is so almagtig dat hy die kleinste en die swakste kan gebruik. Vir jou en vir my, wat wil hierdie legende sê? Ek kon nie anders as om aan legendes in ons eie tyd te dink nie. En verlede week was daar so 'n TV-program waar Hannes aan huis met Kwagga Smit gepraat word. En is baie interessant dat daar oor Kwagga Smit en sy broer 'n legende rondgaan. Dat hulle kudus met hulle kaal hande gevang het en vasgekeer het. En toe Hannes vir Kwagga hierdie vraag vra, toe sê Kwagga, nee wat, dit is nie so dramaties nie, ons het net om die spulpunte nette gespanne en ons het die kudus in bommas ingestuur en daarmee het ek en my broer 'n bietjie sakgeld gemaak met die kudus wat ons gevang het. Glad nie so dramaties soos met ons kaal hande nie. Gewone mense word baie keer legendes omdat hulle vir 'n lang tyd gewone goed gedoen het en net gewoon besig was om die Here te dien, om te doen wat die Here wil hê. Hoef jy nie ooit eers 'n legende te word nie. Jy kan maar net 'n gewone mens bly. En daar waar jy leef, daar waar jy kyk na die wêreld, daar kan jy sien wat vir God aanvaarbaar is en wat nie. Daar kan jy op 'n plek kom om te sê, in die naam van die Here kan ek 'n verskil maak. En wanneer ek 'n verskil maak, is dit die Here wat 'n verskil maak.
Hierdie tipe David en Goliath verhaal is natuurlik verhale wat ons nogal baie kry in flieks. Die ou slegte baseballspannetjie van die Amerikaners wat op die ou ende die liga wen. Die underdogs wat wen. Maar hierdie verhaal is meer as net die underdog wat wen. Hierdie verhaal is eintlik 'n verhaal vir ons te vertel, 'n legende vir ons te vertel hoe God werk. God werk deur mense. God gebruik vir jou en vir my. Wat 'n wonderlike voorreg is dit dan nie om in hierdie land te bly waar ons so min groot is en magtig is het wat vir ons iets doen. Maar ons al hoe meer besef, dit hang van my klein mense af hier waar ek is om 'n verskil te maak. Ek hoef nie en ek moet nie wag vir die grootes nie. Gaan hierdie week in jou wêreld in. Gaan weet dat God aan die werk is. Gaan besef die ongelooflike ding dat jy daar is om sy werk te doen. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons na u toe kan kom. Baie dankie dat u nie die onsigbare God is soos ons baie keer ervaar nie. Maar dat u in ons wêreld, in ons geskiedenis waar ons besig is sigbaar word deur mense. Ek wil vir ons bid, Here, dat dit ons sal moed gee om in hierdie land waarin ons is in u naam te leef. Om onreg raak te sien en dit te beveg. Om dit wat stikkend is heel te maak. Of dit nou fisiese goed is en of dit verhoudings is tussen mense. Om altyd besig te wees met u goeie werk. Om nie terug te deins, Here, vir die boelies nie. Om nie bang te word oor ons kleinheid nie. Ons wil bid, Here, vir ons land wat in 'n oorgangstydperk is. Dit kan nou al so maklik word dat dit wat mooi begin het as 'n regering van nasionale eenheid in mekaar kan stort, waar 'n klomp klein egoïstiese mensies is wat wil groot wees, groter as die kleintjies wat u gebruik. Ons wil bid, Here, dat hulle daardie insig sal kry en Here, ons wil bid vir dit wat in Palestina aan die gang is. Waar daar twee groepe mense is, wat die een belangriker wil wees as die ander. Wat nie wil stop voor die ander nie uitgewis is nie. Ons wil bid, Here, dat u daar insig en vrede sal gee en dat daar 'n mens sal kom. Dalk 'n klomp klein mensies wat sê nee, so kan dit nie aanhou nie. Vir die oorlog in Oekraïne wat op ons almal se lippe was en wat ons gevolg het en waarvan ons nou vergeet. Here, ons wil bid dat mense daar by mekaar sal kom. Dat in u naam daar vrede sal kom. Here, ons wil bid vir die mense in ons wêreld wat onder die natuur swaar kry. Wat voel dat hulle van u vervreemd is omdat hulle huise weggespoel het of omdat daar ontsettende droogte is. Wil u mense help om u daar sigbaar te maak. Here, ons is in u hand. Ons volg u. Ons doen wat ons doen omdat u is wie u is. Amen. Broer, suster, ontvang nou die seën van die Here. En gaan met die vrede wat net hy vir jou kan gee. Broer, suster, die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor.
deur aan jou sy vrede te gee. Amen.